Een fluitjeblazer is een persoon wat die publiek of een gezagspersoon inlig oor beweerde oneerlijke of onwettige activiteiten wat in een staatsdepartement of private maatschappij of organisatie plaatsvindt. Fluitjeblaas is gezond voor organisaties, maar het veronderstel baie morele moed van die persoon wat die fluitjeblaas. Daar is internationaal een groeiende besef dat fluitjeblazers bescherming nodig het. Dit gebeur echter nie altyd nie. Ek is al lang betrokken by 'n groot afdelingswinkel in 'n junior bestuurspos. Op een stadium het die bestuur agtergekom dat winkeldiefstal 'n groot probleem geword het. Ons het die sekuriteitsmaatreëls verskerp en die sekuriteitsbeamptes het opdrag gekry om die strookies by die deure na te gaan. Daar was egter geen verandering of afname in die aantal winkeldiefstal gevalle nie. Die bestuur het toe besef dat dit 'n inside job moet wees. Aan die einde van elke dag moet al die werknemers by 'n sy-uitgang die winkel verlaat waar hulle dan deur die sekuriteitsbeamptes deursoek word. Gewoonlik het die bestuur op 'n later stadium huis toe gegaan en die winkel dan verlaat. Een middag moes ek egter vroeër huis toe gaan en ek het saam met die ander werknemers in die deursoektou beland. 'N eentjie voor my het ek gesien dat een van die werknemers nie deur die sekuriteitsbeampte deursoek word nie. Dit was vir my baie verdag. Ek het hulle albei gekonfronteer en dit het gebleik dat die een werknemer se sakke vol items was wat sy nie betaal het nie. Ek het onmiddellik besef dat ek sal moet fluitjie blaas. Met ander woorde, beide werknemers aan die bestuur gaan rapporteer. Maar ek het ook besef, as ek dit sou doen, sou my daar by hierdie groot winkelgroep getel wees, want die ander werknemers sou my eenvoudig as 'n verraaier beskou. Wat moes ek doen? Jesus het gesê, dit is nie maklik om hom te volg nie. Die maklike uitweg sou wees om stil te bly. Maar die vraag het gebly, wat moes ek doen? En die vraag is, wat sou jy doen?